Goeiedag almal, dit is Theo en kom ons gesels die volgende paar dae oor Dawid die vlugteling koning. Dawid die koning van Israel bevind homself in 'n moeilike, ongevraagde, gevaarlike toestand, 'n verleentheid vir hom. Ons lees daar van Psalm 3 vers 1, 'n Psalm van Dawid toe hy gevlug het vir sy seun Absalom. En slegs 'n klein groepie volg in hulle vlug saam met hom uit Jerusalem. En hoor het sy angs roep tot die Here in Psalm 3 vers 2 tot 3 in hierdie verleentheid, hierdie gevaarlike toestand. Hy roep uit en hy sê: "O Here, hoe het my teestanders vermenigvuldig? Baie staan teen my op. Baie sê van my, daar is geen heil vir hom by God nie." Nou hierdie woordjie heil is in Hebreeus Yeshua, wat in hierdie konteks beteken, kom ons lees dit, baie sê van my, daar is geen heil, Yeshua, geen redding, geen oorwinning, geen verlossing, die Here is nie meer met jou nie. Ach, kan jy jouself dit indik hoe Dawid moes voel, ne? Sy seun wil hom doodmaak, hy wil hom ontroon, sy seun Absalom wil koning word. En baie mense en selfs van sy soldate het teen hom gedraai. Sy teestanders hoon hom en beskimp hom. Hulle vloek hom en hulle gooi hom met klippe. 2 Samuel 16 vers 5 en 7. En toe die koning Dawid tot by Behurim gekom het, kom daar vandaan juis 'n man tevoorskyn met die naam van Simei, die seun van Gera. Hy het uitgekom en gedurig deur gevloek en Dawid en al die dienaars van die koning van Dawid met klippe gegooi. En dit het Simei gesê terwyl hy vloek: "Weg, weg, jou bloedvergieter en jou deugniet." Ag, weet jy wat, dalk bevind jy jouself in 'n benarde situasie. Dalk bevind jy jouself in 'n situasie van pyn en hartseer. 'N Groot verleentheid vir jou, 'n toestand wat jy voel dit is hopeloos, alles is verkeerd, alles gaan verkeerd. Dalk kyk mense na jou en fluister agter hulle hande met mekaar. Dalk is jou toestand dieselfde as die van Dawid. Baie staan teen my op. Baie sê van my, daar is geen heil vir hom by God nie. Daar's geen redding, daar's geen uitkoms nie. Die Here is nie meer met jou nie. Jy weet, en so maklik neem ons dit wat met ons gebeur en wat mense as gevolg daarvan van ons sê as die einde van ons toekoms, die einde van ons drome, ons geloof en die einde van ons verwagting, geen verwagting meer nie. Maar wat ook al jou situasie, wat mense ook al van jou sê, wek vandag die hierdie gees van Dawid op in jou. En die gees wat Dawid in hierdie toestand, hierdie verleentheid van hom, na die Here toe gaan en met die Here begin praat daaroor. Ag, jy sal ook vra, maar hoe? Hoe moet ek dit doen? Wat moet ek met die Here praat? Wat moet ek vir die Here sê? Kom ons kyk die res van die week na Dawid se reaksie op hierdie ontsettende vernedering, hierdie ontsettende tragedie wat hom te beurt geval het. Maar intussen wil ek jou bemoedig met die volgende, Romeine 8 vers 31 en 37. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Want in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. En onthou, Dawid was 'n mens net soos jy en hy het God vertrou. Ag Here, dankie dat ons onder enige omstandighede wat ook al die verleentheid, hartseer en pyn en verliese is, kan ons nou met u praat soos wat Dawid met u gepraat het. Dankie daarvoor Here in Jesus naam. Amen.